Verdwaalpad naar die liefde. Adele Reinders. Op die plaas Verdwaal, waar Marius en Dirk saam werk, was daar vir jare nie leeuws nie. Nou is die grense tussen die wildtuin, Klaserie en die Tambavati gesak. So het daar kan enige tyd leeuws wees. En Marius is op pad om die windpompe te inspecteer, om te kyk of al die waterkoppelings werk. En vandag gaan hy waarschijnlijk leeuws te voet raak loop. So, Marius stop teen 5:00 by die laaste boorgat. Daar's nog nie 'n pad tot by die dam nie, en hy klim uit om verder te stap. Die sementdam en windpomp is aan sy linkerkant, en die wildsuiping waar die dam oorloop en verder. Hy los die swaar jaggeweer in die bakkie. Terwyl hy stap, verlustig hy om aan die veld en bome. Wat 'n voorreg om op 'n plaas soos hierdie te kan woon en werk. En wat 'n voorreg om te weet dat 'n deel van hierdie plaas joune is. Dan is dit seker 'n voorreg om te weet dat hy binnekort weer 'n kind gaan hê, wat eendag saam met Konrad se kinders kan erf. Miskien moet hy sy negatiewe gedagtes een kant toe skuif. By die sementdam lyk alles in orde. Die windpomp draai mooi in die geringste briesie en daar's geen lekke op die pype en koneksies nie. Uit tweede natuur stap hy na die watergat en soek na wildspore in die modder. Rooi bokke, blou wilde beeste, zebras en kameelperde. Ontelbare voetspore. Die oorblijfsels van 'n vlakvark, sy modderbad, jakkalse, 'n hyena, selfs 'n witre noster. En toe mis sy hart 'n slag. Vars leeuspore. Marius sak op sy hurke af, en dit is nie net om die spore van naderby te beskou nie. Hy probeer vaststel hoe oud die spore is, en sien dat daar nie baie aktiwiteite by die suiping was nadat die leeuws water gedrink het nie. Hy is dadelik op sy hoede. Leeuws is lui deur die dag, en lê onder die bome en slaap, maar teen skemer aand is hulle wakker, honger, en op die uitkyk vir 'n potensiële prooi. Hy wil nie vir aandete opgedis word nie. Hy klim teen die windpomp op om die omgewing te bespied, maar hy sien niks. Oortuig dat die leeuws aangestap het, klim Marius af en begin aanstap na die bakkie toe. Maar dan hoor hy 'n grom aan sy linkerkant. Hy steek in sy spore vas, maan homself om kalm te bly en draai stadig om, sodat hy in daai rigting kan kyk. Hulle is daar, agter 'n bos, wat sy sig van die windpomp af versper het, toe die leeuws plat gelê het. 4 leeuws, sien Marius. 'N maanhaar en 3 wyfies. Binne 20 meter van hom af. Hy kyk terug na die windpomp, en besef dat hy dit nie sal maak as om tot daar te hardloop nie. Jy kan buitendien nie vir 'n leeuw weghardloop nie. Dit is algemene kennis. Die bakkie is nog verder weg. Marius weet nou waarvan die manne praat as hulle sê dat hulle bene begin bewe. Syne dreig om pad te gee onder hom. Maak soos die leeuws maak, hoor Marius een gewese kollega se stem in sy binneste. As leeuws se kind vorentoe mik, dan doen jy dieselfde. As hy gras uit die grond krap met sy pote, dan doen jy dit met jou vingernaals. En as hy 'n klont op die grond los, dan sê jy vir hom, ek het daai een lankal gelos. Marius weet, dit is 'n bizarre situasie om dit te doen. Maar hy begin skud soos hy lag, en toe praat hy hardop met homself. Dit is nie snaaks nie, jou dom knert. Die leeuws gaan jou opvreet, as jy tanden wys. Vir 'n oomblik lyk het asof het precies is wat deur die manaarse gedagtes ook gaan. Hy ontbloot sy tanden en grom waarskuwend. Die grom wat menige dom knert, sal het omdraai en hardloop, besef Marius, maar hy staan vas. Na rukkie gee Marius 2 tree in die richting van die bakkie.
Hy mag nie nou neersla nie. Die leeuws gaan baie daarvan hou. Net nie oor op die houtjies draai nie, bootman, praat hy met homself en nou sy gezicht na die leeuws gedraai. Hoekom is die bakkie so vervlaks ver? Die leeuw gee 2 tree nader. Jou kroek, sis Marius. As ek 1 tree gee, gee jy ook 1. As ek 2 gee, dan bokker jy af. Die leeuw steek vas. As dit enigszins moontlik is, is daar nou 'n uitdrukking van verbasing op sy gezig. Dankie, dit is moos so 'n gentleman's agreement werk, by Marius. Hy gee weer 3 tree skuins na die bakkie en die leeuw sak op sy agterend af. Soos 'n hond sit hy nou vir die man en kyk wat stadig wegbeweeg. Sy staart swaai, maar dit is nie van vriendelikheid nie. Uit die hoek van sy oog sien Marius dat hy naby aan die bakkie is. Nog so 5 tree so stadig agteruit beweeg. Toe swaai hy om en bestorm die deur van die bakkie aan die passasierskant. Die volgende oomblik hoor hy agter 'n grom reg langs die bakkie. Dit is 'n tweede manaar en hy sien hom nou vir die eerste keer raak. Marius steek vir 'n oomblik geskok vas. Die vent hou hom al vir 'n hele ruk lank dop. Hy kyk die dier vas in die oë en wys skielik met sy arms. Fossak man, bulder hy. Hy sien net gras en klippe spat soos wat die man daar omdraai en staar tussen die bene weg hardloop. Marius blaas sy asem uit en duik vir die bakkie se deur en spring in. Vir 5 minute sit hy in die bakkie en wag dat sy hartklop moet bedaar. Hy sien dat die nuuskierige man haar nou ewe bedeesd by die res van die ander lede van die trop onder die boom aangesluit het. Hy klim stadig uit en op die bakkie se dak en lig 'n vinger dreigend. Terwyl ons hierdie oog tot oog gesprekke het, kan ons oor hierdie saak duidelikheid kry. Julle is welkom hier, maar julle moet onthou wie die groot baas van hierdie plaas is. Dis ek, Marius van der Walt. Die leeuws kyk terug. Hulle verroer nie 'n spier of 'n ooglid nie. Miskien glo hulle hom nie. Moet nooit weer met my sukkel nie. Marius bal sy vuiste en uiter 'n wilde Tarzan kreet, soos wat hy as kind laas gedoen het. Die leeuws bly lê en Marius vermoed dat hulle verskynlik wonder tot watter unieke dierspesie hy behoort. Dis nou as leeuws dink. Hy klim terug in die bakkie en druk die knoppie van die 2-rigting radio. Sierra Delta, stel jy belang om 'n paar lui leeuws op verdwaal te sien? Ja, maggies, Sierra Mike, roep Derek opgewonde uit. Waar is dit? By die laaste windpomp, maar kom gou, hulle sal seker net nou begin aanstryk. En bring asseblief vir Frankie saam, oor. Dan sê hy, nou ja, want dit is Marius se ontmoeting met die eerste leeuws wat terug is op verdwaal. Die boek se naam is Verdwaalpad na die liefde en dit is geskryf deur Adele Reinders. As jy wil, kan jy YouTube se Afrikaanse liefdesverhale en stories subscribe en dan is daar nogal heel wat sulke stukkies uit leeuws, uit storieboeke waarna jy kan luister. Jy kan dit ook stuur as iemand nie kan lees nie. Nie kan sien nie en graag na stories luister. Baie dankie dat jy so ver geluister het.